How are your Afrikaans listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? A man en 'n vrou praat oor kantoorbehoeftes. Wat gaan die man bestel? Jy moet kyk hoeveel kantoorbehoeftes nagaan en een keer per maand die items bestel wat ons nodig het. Kom ons gaan dit die keer saam deur met hierdie kontrolelys. Dankie. Kom ons begin met die papier. Dit lyk asof daar net een boks oor is. Ons gebruik elke dag baie papier. Kom ons bestel dan nog 2 bokse. Goed so. Die drukker het nie meer gekleurde ink nie. Moet ons dit bestel? O, dis nie 'n probleem nie, want ons druk nie dokumente in kleur nie. O nie? Goed so. Dit lyk asof van die penne vir die witbord se ink opraak. Ja, hulle moet vervang word. Ons kry afslag as ons 'n stel van 5 penne bestel. Kom ons doen dit dan. Goed so. O, en kan ons terselfdertyd 'n muis bestel? Dit voel of my muis stadig reageer. Wel, ek dink dis omdat sy battery besig is om pap te word. Kom ons kyk hoeveel batterye daar is en bestel dit as ons nie baie oor het nie. Sekerlik. Wel, ons het 3 batterye hier. Jy kan 2 van hulle vir jou muis neem, maar koop 'n pakkie van 6 batterye om hulle te vervang. Wat gaan die man bestel? Een man en 'n vrou praat oor kantoorbehoeftes. Wat gaan die man bestel? Jy moet kyk hoeveel kantoorbehoeftes nagaan en een keer per maand die items bestel wat ons nodig het. Kom ons gaan dit die keer saam deur met hierdie kontrolelys. Dankie. Kom ons begin met die papier. Dit lyk asof daar net een boks oor is. Ons gebruik elke dag baie papier. Kom ons bestel dan nog 2 bokse. Goed so. Die drukker het nie meer gekleurde ink nie. Moet ons dit bestel? O, dis nie 'n probleem nie, want ons druk nie dokumente in kleur nie. O nie? Goed so. Dit lyk asof van die penne vir die witbord se ink opraak. Ja, hulle moet vervang word. Ons kry afslag as ons 'n stel van 5 penne bestel. Kom ons doen dit dan. Goed so. O, en kan ons terselfdertyd 'n muis bestel? Dit voel of my muis stadig reageer. Wel, ek dink dis omdat sy battery besig is om pap te word. Kom ons kyk hoeveel batterye daar is en bestel dit as ons nie baie oor het nie. Sekerlik. Wel, ons het 3 batterye hier. Jy kan 2 van hulle vir jou muis neem, maar koop 'n pakkie van 6 batterye om hulle te vervang. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.